Waarom moet ons as individue 'n sensitiwiteit, 'n begaandheid, 'n dringendheid hê om die evangelie te verkondig? Wel, daar's net twee ewige realiteite. Daar's net twee ewige realiteite en ek en jy moet dit verstaan. Wie van julle ken ten minste een persoon naby aan jou wat oorlede is? Waar is hulle? Sien, as hulle weg is, dan vergeet ons van hulle, nê? Nee? Hulle is weg, hulle is dood. Maar wat ek en jy moet verstaan is, daar's 'n lewe na hierdie dood. Daar's iets wat aan die ander kant van dit gebeur. Daar's 'n realiteit wat wag vir my en vir jou. En as jy 'n gelowige is, is dit 'n wonderlike realiteit. In Markus 9:47 en hoor Jesus se waarskuwing vir ons wat sê ons is gered. Vir ons wat vashou in die idee dat ons sê ons is gered, hoor hierdie waarskuwing. As jou oog jou van my afvallig laat word, wat moet ek doen? Blik hom uit. Dis beter dat jy met een oog die koninkryk van God ingaan, as dat jy met al twee oë in die hel gegooi word. Dis 'n dramatiese sê ding. Jesus sê vir die mense, hoorie, as jou oog jou hier op hierdie aarde laat struikel, as hy geneig is om te kyk na goed wat hy nie moet kyk nie, blik hom liewer uit. Blik hom liewer uit, want jy's beter af hier op aarde om met een oog in die koninkryk as om met al twee oë in die hel gegooi te word. En hy gaan verder. Hy sê, net so as jou hand, jou hand jou laat struikel, kap hom af. Want is beter om met een hand in die koninkryk in te gaan, as om met al twee hande in die hel gegooi te word. En dan sê Jesus nog hierdie woorde, die waarskuwing word nog meer intens gestel, daar gaan die wurms nie dood nie, en daar word die vuur nie geblus nie. So, daar's hierdie twee ewige realiteite. Hebreërs 9:27 sê, 'n mens, en Paulus maak dit duidelik op ander plek, dat alle mense gaan voor die oordeeltroon van God verskyn. 'n Mens is bestem om net eenmaal te sterf en daarna kom die oordeel. Almal van ons gaan voor God se oordeeltroon. Nou, nie almal gaan veroordeel word nie, want daar's geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, maar almal van ons gaan voor die oordeeltroon te staan kom. Ons gaan moet rekenskap gee wat ons gedoen het met ons lewe. En wanneer ons dit gedoen het, dan gaan daar een van twee realiteite wees vir elkeen van ons. Vir elkeen van ons. En aan die een kant, vir die van ons wat hier sit, en jy het hier bely vanoggend, ek het die Here Jesus aangeneem. En jy lewe vir die Here, en jy's lief vir die Here, en jy smag na meer van die Here in jou lewe, vir ons wag daar 'n ewige heerlikheid. En dis 'n wonderlike plek. En weet julle vriende, ek weet nie hoe dit lyk nie. Ek kry die idee wanneer Paulus dit beskryf, dat hy sukkel om dit te wanneer Johannes dit in die Openbaring beskryf, dan sukkel hy om dit te beskryf. Hy sukkel, hy gebruik aardse terme om hemelse goed te beskryf. En hy kry dit nie lekker vasgevat nie, maar wat ek vir julle kan sê is, die hemel is beter as wat ek en jy dit kan beskryf. Vir die mense wat nie die Here Jesus aangeneem het nie, en roekeloos geleef het, en weg van die Here af geleef het, is daar 'n groot waarskuwing. En dit is die ewige oordeel. En ek en jy moet verstaan, dat daai familielede van ons, wat ons so huiwerig is om die evangelie mee te deel, daardie mense by die werk, wat ons nie die evangelie mee wil deel nie, wat ons uitstel en sê, ons wag vir die regte geleentheid, en ons gaan net nog 'n dag aan, en intussen brand die Heilige Gees in my hart om te sê, praat, maar ek hou dit terug. Dis die ewige realiteit vir hulle. En ons het reeds by die tweede punt gesê, en die Here wil hulle red, maar ek en jy moet ons monde oopmaak en begin praat. Ek hoor baie mense sê, ja, maar God is 'n genadige God. En ons gebruik dit as 'n verskoning hoekom ons nie die evangelie deel nie. Ons gebruik dit as 'n verskoning hoekom ons stil bly. Nee, maar God is 'n genadige God. Hy sal hulle red. En intussen roep die Here my en jou om te vertel. So daar moet 'n dringendheid in ons harte wees. Daar moet 'n dringendheid wees om te sê, Here, help vir my dat ek vrymoedigheid sal hê en oor myself sal kom. Okay, dit bring ons by die laaste ene. Hoekom is dit belangrik om die evangelie te deel? Wel,